Goeiemôre. Die wêreld hou aan my en jou 'n prentjie voor van wat eerste prys is. Daardie mooi man of vrou aan jou sy wat die prentjie voltooi of roem en rykdom, want dan is jy mos geregtig op alles wat jou hart begeer. Of status, sodat mense kan weet dat jy 'n presteerder is. En romantiese liefde wat verhewe word bo selfopofferende liefde, wat wys dat ek bereid is om van myself te gee. Nie ek of jy kan die wêreldse verwagting van tevredenheid ontduik nie, want dit word elke dag in die media aan ons voorgehou. Maar met elke dekade van jou lewe wat bykom, verander die waarde van wêreldse dinge. En met tyd word hierdie belangrike vraag in jou siel wakker. Maar waaroor gaan dit alles nou eintlik? En dit is hierdie soort tevredenheid waarvan ons perspektief ontwikkel. En dit is wat die Here vir my en jou wil hê, is 'n opregte tevredenheid. Kom ek lees vir jou 'n anker in Psalm 71 vers 1. By U Here skuil ek, laat my tog nooit teleurgestel staan nie.